Dit is my verskriklik lekker om vanoggend weer met Peter Pentz te gesels en hy is die kommunikasiebestuurder by Groote Post. Peter, baie welkom by GROOTplaas. Dankie Mia en baie lekker om op jou nuwe plaaswerf te kom boer vanoggend. Dis lekker. Ja, dit is 'n groot verderf en maar dit is so lekker vir my om met jou te gesels want ek weet jy kom jy doen moeite om hier uit te kom en ek waardeer dit. So as ons kyk na die wynindustrie Ek dink ons moet begin by 2023 se oes. Wat is die nuutste? Wat is die groot nuus daar rondom? Ja, kyk Mia, die 2023 oes na verwagting was toe afgewees. Nou toe ons nou gesels het in Desember, dit soos die verwagting is dat dit af is. En dis maar natuurlik gewees as gevolg van lae winterreën van 2022. Op die einde van die dag is ons so 14,3% af in die industrie, maar vir ons as produsente kyk ons na die ligtepunt soos ons altyd sê en dit is dat die kwaliteit goed is, hè. So dis fantasties om te sien die druiwe wat inkom en die wyne wat ons nou uitsit daar buite is van hoë gehalte. So dit is terwyl daar daai negatiewe punt is, is daar ook daai positiewe punt van dit is baie goeie kwaliteit. Maar mens moet ook natuurlik kyk na jou tonne. Vir jou as 'n produsent is dit rand en sent en op die einde van die dag is dit rand en sent wat 'n besigheid aan die gang hou. Ja. So dit is 'n bietjie van 'n bekommernis. Ons hoop om volgende jaar dan hopelik weer op te wees. Maar op die groter prentjie opgewonde om 2023 se wyne aan die mense bekend te stel, veral ook die rooi wyne wat sal volg daarop. So definitief opwinding gewees. Parsheid is natuurlik soos ek altyd sê, dit is 'n ervaring, jy weet. Ja. En ons het natuurlik die wynoesherdenking gehad. Dit was fantasties gewees, jy weet, om te kan sê 2 Februarie dis die datum wanneer wynmaking in Suid-Afrika begin het, nê? En ons is een van die enigste mense in die wêreld industrie gewys wat daai datum kan terugtrek na 'n datum toe, nê? En om vaspen. En sien nou vier ons. Ja, en vier was daar gevier geweest, Definitief, hè? Ek dink dit is nogal interessant om te weet wat is die direkte impak as 'n oes kleiner is as wat dit verwag is. Ek meen daai direkte impak vir die mark, is dit katastrofies? Ja, en vir die dag, maar daai koste moet op 'n manier ingewerk word in die bottelpryse op die einde van die dag. Ja. Op die lang termyn is dit ongelukkig die verbruiker of die gebruiker wat daardie koste moet begin absorbeer. 'N besigheid kan net soveel koste absorbeer. Ja. So wat dit essensieel beteken is dat as jou oes altyd, kom ons praat nou net ronde getalle, 50 ton was byvoorbeeld, beteken jy kry 50 ton se druiwe in, jy kan 50 ton se sap maak wat dan natuurlik in die bottel ingaan. Ja. Nou het jy net 30 ton. Wat ek nie het baie minder om mee te werk, baie keer moet jy gaan inkoop van 'n ander plaas af, en as jy inkoop beteken dit jy moet direk kontant uit jou kontantvloei uitneem om in te koop. En as 'n besigheid, as enige produsent, kan jy net soveel skok absorbeer met koste gewys en dan op die einde van die dag moet ons kyk na dinge soos jy weet jou inflasie jy moet kyk na petrolprys wat opgaan ons het laas gepraat oor beurtkrag en jy moet ook kyk na byvoorbeeld die sondebelasting wat nou al baie goed gesind was teen ons vanjaar en dan natuurlik die kleiner oes op die einde van die dag is dit die gebruiker wat dit gaan moet voel, wat dit gaan voel natuurlijk. Ek dink eers volgende jaar gaan hulle dit voel en dit is 'n hartseer ding nê dit is dis die ding van wyn maak dit is nie Daar's jy werk met veranderlik is die hele tyd. Jy het geen sekerheid van jy gaan soveel inkry per jaar of so nie. Jy kan nie vooruitskattinge doen, maar ons werk met natuur, né? En dit is absoluut. Jy kan nie. Dis eintlik 'n wonderlike ding, maar ook dan nie amper sê die ding wat mense bang maak om te dink soos daar onvoorspelbare. Ja, en mense kan nie van dit af wegkom nie en ek dink die wynindustrie net soos enige ander industrie in die landbousektor. Daar is soveel buitefaktore, ek meen wat wêreldwyd aangaan wat 'n direkte impak het. So op die oomblik, wat is die wynindustrie se grootste, ek wil sê bedreigings of suksesse, net faktore wat 'n direkte impak het op die industrie? Dit is interessant. Ek sê nou reg vir iemand mens sal amper nie kan dink dat iets wat in Amerika gebeur of in Korea gebeur vir jou op 'n plaas in Darling gaan affekteer nie, want dit is so ver verwyderd van jou. Jy skakel die televisie aan, jy kyk internasionale nuus en jy neem in wat dit is en dan iewers skielik besef jy maar dit het 'n direkte invloed op my produk. Ja. Ek dink 'n groot een van jaar was in my maand gewees was met die ambassadeur die FSA ambassadeur wat natuurlik uitlatings gemaak het oor verband met die wapens wat Suid-Afrika na bewering dat ons net bitwys het verskaf het en die skip wat daar is en wat toe gebeur het is dat die rand begin tuimel het nê ons het dit gesien jy kan 'n grafiek gaan kyk ons het 'n direkte tuimeling gesien en daai het 'n groter ekonomiese impak op die hele Suid-Afrika nie net op die wyn landgoedere nie maar ook
op die groot ekonomie. So daar's twee dele waarna ons kyk. So natuurlik die rand verswak maak dit ekonomies moeilik. Ja. En dan punt nommer 2 is dat daar's Suid-Afrika het verskeie, daar is sakeooreenkomste, trading agreements, soos in Engels sal sê. En baie van daai goed is daar spekulasies dat dit dalk ingedrang kan wees. En ek sê vir jou, ja, dit maak mense ons 'n bietjie bang. Jy weet, dis iets waaroor jy geen beheer het nie. Ja. Ek meen ons die FSA is een van Suid-Afrika se topvoer uitvoerlande met 'n uitvoerwaarde van 800 miljoen rand in 2022. So nou sit jy met daardie stukkie inligting en jy besef watter werklikheid is wêreldgebeure in Suid-Afrika. Dan praat ons nie eers oor COVID-19 nie, ons praat nie oor Oekraïne waar daar oliepryse en daai goed affekteer dat jy fisies jou brandstof raak duurder as gevolg van dinge. En natuurlik uitvoere, jy weet uitvoere is maak vir ons as Groote Post 'n groot deel uit van ons besigheid en baie ander plase ook. En dan sukkel jy om uit te voer en dan begin jy sê maar goed, wat nou? Jy weet jy kan net soveel doen en dan is jy uitgelewer aan jou regering om in die beste belang op te tree van sy mense en ekonomie in sy geheel. So soos ek weer eens gesê het, wêreld gebeure het 'n direkte invloed en veral in die wynindustrie, jy weet. En ons my beroep is nog altyd gewees om kom ons behou daai bande wat ons het. Kom ons versterk dit eerder sodat ons vyande wil maak. Ja, dit is. En daarom is dit eintlik 'n uitroep na die regering om te sê asseblief. Luister in ons hulpkreet. Ja, en koester ons want ons dra by tot die ekonomie. Ek meen mense, dis vinnig om te vergeet, die wynindustrie, ek al telke male gesê, dit is 'n werkskepende industrie. Dis veel meer as net die maak en verkoop van wyn. Dit is so. Jy weet, dit is die kettingreaksie van die wynindustrie. Dink ek nie word aldag ingeneem nie. Jy weet, as jy moet gaan kyk na waar wyn gepluk word, gepaars word, afgelewer word, waar dit afgelewer word en wie ons diens, is dit eintlik 'n massiewe kringloop van mense. Ja. So vir iemand wat dalk nie weet nie, hoe gaan dit op die oomblik met Suid-Afrikaanse wynplase? As ek praat van die gesondheid, die bemarkbaarheid van Suid-Afrikaanse wyn en Suid-Afrikaanse wynplase, hoe gaan dit? Ek is baie positief. Daar's 'n tyd wat ek relatief as 'n produsent negatief was en wat ek gedink het, "Sjoe, waarom doen nou? Wat gaan ons nou doen?" En ek dink ons is op 'n baie gesonde plek, ten spyte van uitdagings. Ja. Uitdagings gaan altyd wees. Dit is so. Of jy nou in die staalindustrie werk, of jy nou in die bosbouindustrie werk, of in die wynindustrie, daar gaan altyd uitdagings wees. Maar die een ding wat ek nog altyd oor jare sê, is dat boere is mense wat veerkragtig is, en ons druk deur. En ons het al so baie oorkom, jy weet, en dit is motiverend, en dit is eintlik 'n inspirasie om aan te hou. Natuurlik. Ja, ek meen, een ding wat my baie opgewonde maak, is kyk, daar's 'n nuwe sambreë liggaam geskep, genaamd SA Wine, waarover ek baie opgewonde is, dit is 'n unitêre liggaam basies vir ons, wat ons as wynprodusente verteenwoordig. Ja? Ek is baie opgewonde daarvoor, ek dink dis nodig geweest vir my as 'n produsent, het ek gesê, dis nodig omdat ons uit een mond uit, dat iemand namens ons uit een mond uit kan praat, een kanaal kan hê, en op een manier kan, hoe ek sê, hulle advocate natuurlijk, vir ons. Dit moet belyn wees, belyn die boodskap wees. Na buiten moet belyn wees. So, ek meen, dit is wat die wynindustrie gedoen het, en Rico Basson, voormalige uitvoerende direkteur by Windbrou, is die nuwe bestuurder daarso by SA Wine, die dinge gaan goed. Ek meen, die jy vra oor die gesondheid, ek dink, jy weet, die markte vir al internasionaal doen ongelooflik goed op die oomblik. Ons sien 'n ongelooflike navraag vir premium kwaliteit wyn in Afrika in. Ja, regtig. Ek meen, verlede maand het ons wynmaker in Afrika getoer na Kenia, Zimbabwe, Zambië, en daar is 'n groot aanvraag vir premium wyn. Mense is dankbaar dat ons uitreik. Mense soek, hulle wil meer weet. Afrika was vir baie lank vir my 'n mark wat ontoeganklik was. Ja. Dis 'n mark wat ek gedink het altyd net op 'n sekere tipe wyn fokus, en dis dit. En iewerskielik sê hulle, maar ons wil meer leer oor dit, en hoe werk daai, en bring vir ons dit in. Ja. En daai opgewondenheid is aansteekbaar. So ek het groot opgewondenheid vir dit. Europese markte doen goed, ons gaan nou gesels oor prou van miskien. Ja, ja. En weet, die mense is honger, of moet ek sê, dors vir Suid-Afrikaanse wyn. En dit wys jy net so, as mens kyk na nuwe markte, terwyl jy praat, dink ek, ek dink is soveel industrie die geval, is jy dink jy het jou sekere mark wat jou produk gaan hê, maar daar's altyd die potensiaal om weier te gaan en om bietjie te gaan
avontuurlustig wees en net bekend te gaan stel. Want jy weet nooit waar daar 'n nuwe behoefte groei nie. Vir selfs vir iets soos wyn, nê? Definitief. Ja. Jy weet, ek dink Suid-Afrika ons maak 3% uit van wêreldwyn. Mm. Ons is die 8ste grootste wynproduserende land in die wêreld. Dis massief. Ek dink regtig waar ons begin nou op 'n stadium beweeg wat ons nou Suid-Afrikaanse wyn was nog altyd goed. Daarom gaan ek nie stry nie. Nee, ek dink niemand gaan met jou stry nie. Maar dit vir die wêreld nou begin, die wêreld begin wakker en sê, "Sjoe. Wat gaan nie aan? Hoekom praat almal oor Suid-Afrikaanse wyn? Dit is fantasties." Ja, het jy geproe? Ek dink dis deel van het jy geproe. Hoorie, ja. Vertel my 'n bietjie van die winterreën van hierdie jaar. En verwagte die impak daarvan op wingerde. Wat is die voorspelling vir dit? Ja, kyk, ons het gepraat oor die oes wat van jaar kleiner was en dit was as gevolg gewees van laat winterreën en slegte winterreën in 2022. Ek meen nou in 23. Ek meen ons het in Junie maand gesien verskriklik baie reën in Kaap. Ek meen jy sal selfs op sosiale media gesien het, jy weet. Dis altyd interessant mee, my pa sê altyd boere is interessant, jy weet. Aan die een kant bid jy vir reën, dan ons soek nou reën. Kom hier en dan sê dit nie asseblief, dis nou 'n bietjie te veel reën. Jy weet, dis altyd daai wisselwerking, maar ek meen in die winter is dit vir ons brood nodig. Om goeie reën te kry, dit maak die wortels lekker diep nat en dit stimuleer daai groei natuurlik vir later in die jaar wanneer begin bot en daai druiwe begin groei. So dit is verskriklik opgewonde. Ek meen ons het nog Julie maand, die res van Julie oor en natuurlik Augustus vir dit en op die oomblik lyk dit goed so baie positief en dis baie positief in vergelyking teenoor verlede jaar wat vir ons die vooruitsig gee dat ons heel moontlik beter oes in 2024 kan kry. Nee, definitief. Ek dink ek praat baie met mense die reën wat ons tans ontvang is amper ongeken. As ek kyk na my grasperk by die huis, hy was nog nooit hierdie tyd van die jaar so groen gewees nie. Dit is 'n vertel vir my 'n bietjie van Provine. 2023. Wat is dit? Dit het in Maart plaasgevind, nê? Vertel ons 'n bietjie meer van hierdie spoggeleentheid. So Provine is sekerlik een van die die grootste wynhandelsfees ter wêreld. Ons praat van 6000 produsente. 6000 wat onder een daar's 12 dakke, daar's 14 sale. Ja. Een saal is of die hele een saal is amper so groot soos Kiks, die Kaapse Internasionale Konferensiesentrum. Net om jou idee te gee groot dit is mal dit met 16. Nee, kan nie. En natuurlik Suid-Afrika was kyk baie van die sale soos Frankryk, Italië, hulle het hulle eie sale. Jy weet daai manne bespreek 'n saal, ons bespreek in die nuwe wêreld, bespreek ons 'n stukkie. Maar dit was ongelooflik vir al van jaar gewees om te sien. Dan stap jy nou deur Frankryk se sale en sê, "Maar julle is nogal stil van die jaar." Dan stap jy by Suid-Afrikaanse sale in en dit is propvol. Die navraag na Suid-Afrikaanse wyn om meer te weet en veral Sauvignon Blanc. Baie opgewonde is natuurlik my gunsteling kultiewerk as ek mag sê. Dit was ongelooflik opgewonde om te sien dat ons op 'n internasionale platform baie meer erken begin word, dat die navraag groter is. En ek meen Provine is altyd lekker. Dit is soos ek sê die hele wynwêreld kom in Düsseldorf in Duitsland by mekaar en dit is 3 dae van vergaderings en verkenning en nuwe koneksies maak. En ons het al weggestap van jare en die produsente het almal saamgestem dat van jaar se Provine was fenomenaal. Ons het almal dit net gesê die Suid-Afrikaanse soos ons praat van stands was besig geweest en die ander sale minder mense maar die Suid-Afrikaanse saal en die navraag tot dit was goed geweest en dit het natuurlik die basis gevorm vir verdere uitbreiding oor see vir verskeie produsente soos ons jy weet nou kom jy huis toe en jy volg weer op daai natuurlik en sê onthou jy ons het daar bespreek en weer eens ons het net weer eens vir die mense gaan wys daar hey ons is iemand wat gereken mee moet word moenie terugstaan vir enigiemand anders nie nee kan nie ek dink soos met soveel industrieë, daar's regtig rede om opgewonde te wees oor soveel aspekte van Suid-Afrikaanse landbou, nê? Nee? En dit kan mens amper nie, jy kan dit nie miskyk nie. Nee. En mense wat wel doen, ek dink hulle mis soveel mooi, want daar is regtig soveel mooi. So ons het so 'n minuut oor 'n laaste gedagte van jou kant af, soos wat net jy hom kan gooi. Nee, ek dink weer eens, ek is positief. Ek dink die geleenthede is daar buite en ons moet daarin
in, soos die Engelsman sal sê, intap. Nou. Werk met wat jy het, jy weet, en agritourisme is my groot hartspunt, ons moet dit begin ontwikkel, dit is werksgeleenthede kom daar uit, ekonomiese groei kom daar uit, en waar jy ook al is, of jy nou een mielieboer is, of jy nou, jy weet, met veeboer, begin daar waar jy is, en doen dit, jy weet, of jy nou Airbnb oopmaak, en of jy nou ture doen van jou beeskralde, begin daar, mense wil goed ervaar, en dit is my boodskap daarby, het is om te gaan, kom ons drijf die ekonomie deur landbou, en so ook toerisme, want ons kan. Hoor, Peter, baie dankie vir jou tyd, en dankie vir jou kuier, en ek hoop jy geniet jou tyd hier in Gauteng, maar ek weet, jy sien uit om huis toe te gaan. Baie dankie, Mia, altyd lekker om saam met jou te kuier. Dankie dat jy ingeskakel het, bly net daar, want om 6 uur is dit die groot ontbytspan. Hulle sien uit om jou te verwelkom tot jou dag, ek en jy sien mekaar morgenoggend weer. Tot ziens.